Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na die boodskappe van hoop wat die Here vir ons gee en die uitdaging om in moeilike tye te bly vertrou en ons hoop net op God te plaas. Hoor wat sê Jeremia, Jeremia 17:7 vir ons. Hy sê: "Maar gelukkig is die mens wat op die Here vertrou en hulle verwagting in hom stel. Hulle is soos 'n boom wat langs die rivier staan. Hulle wortels reik diep tot by die water. Hitte bedreig hulle nie en hulle blare bly groen. Lang maande van droogte pla hulle ook nie. Hulle hou nie op om vrugte te dra nie." Wat kan 'n mens anderster sê as ek wil so leef, nê? Ek wil soos 'n boom wees wat diep my wortels in God gewortel is, nê? Ek hitte pla my nie, lang maande van droogte pla my nie en dan hierdie groot challenging woorde. Hulle bly vrug dra. Ons almal weet, nê, is maklik om 'n bydrae by die kerk te gee as die bankrekening vol is. Is maklik om betrokke te raak in bediening en sel. Is maklik om te gee vir mense wanneer jy uit oorvloed uit. Oorvloed tyd, oorvloed relaxation, oorvloed net security kan jy mense help. Hier is die woorde: in die middel van droogte hou hy aan gee. Het gaan nie net altyd oor finansieel nie, het gaan oor emosionele droogte, het gaan oor geestelik, het gaan oor as jy hopeloos is, om nog aanhou hoop te gee vir ander mense. En hy sê, alles begin waar, gelukkig is die mens wat op die Here vertrou. Kom ons wees eerlik, ons vertrou te veel op regering, die staat moet verander, ons vertrou te veel op mense, my huweliksmaat, ons vertrou te veel op my baas, hy moet goeie besluite neem vir die toekoms van die company. Gelukkig is die mens wat nie meer op mense vertrou nie, maar geleer het om op die Here te vertrou. Hulle sal hierdie tipe bome wees wat in die droogte nog steeds kan vrug dra. Kom ons bid dat ons vertroue net op die Here sal wees. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons het al geleer, mense stel te leer. Organisasie stel te leer. Alles wat sekuriteit is, stel te leer. Belegging stel te leer. Politisie met groot beloftes stel te leer. Maar Here, ons het ook geleer, U stel nie te leer nie. As my vertroue op U is, U bly getrou, U kom deur, U voorsien, U doen wonderwerke. Here, maak ons 'n boom wat geplant is by U, wat in die middel van 'n lang droogte nog steeds vrug dra, nog steeds liefde uitstraal, nog steeds hoop in die goeie nuus verkoop. Maak ons U bome. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir hierdie krag, dankie vir die hoop. In Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi, volg ons reekse saam. Ons kan, jy kan dit volg op live streaming, op Facebook, al hierdie plekke, of jy kan SABC 2, Sondag 11:00, dan kan jy ook deel van ons reekse bly. Goed gaan, sien jou weer.